ons hoop gevestig is op 'n spesifieke uitkoms, 'n spesifieke eindprentjie en dit realiseer nie, kan ons baie maal groot teleurstelling ervaar. As ons kyk wat die definisie van teleurstelling is volgens die HAT, verduidelik dit teleurstelling soos volg. Dit is wanneer iemand nie ondervind wat hy gewens of verwag het nie. Teleurstelling as gevolg van 'n eindprentjie wat nie uitwerk nie, kan dikwels negatiewe emosies by ons losmaak. Ons kan verskillende emosies ervaar. Dit kan wissel van ongeduld, vrees, jaloesie, bitterheid, woede of die gevoel dat ek net nie goed genoeg is nie. Soms kan ons ook 'n diepe hartseer ervaar, veral wanneer hoop afhang van ons uitkoms. Nou in die vorige sessie het ons gesien dat hoop 'n persoon is. Hoop is Jesus. So hier is die stelling wat ek wil maak. Ek en jy het behoeftes en begeertes. Ons het verskillende versoeke. Ons benodig raad en wysheid by die Here. En dan gaan ons na ons Vader toe en ons plaas daai versoeke en daai versigtinge by hom. Maar dan vertrou ons hom. Ons vertrou sy Vaderhart, want kom ons wees eerlik, baie keer is die plan wat God vir ons het en ons eie nie dieselfde nie. Spreuke 13 vers 12 som dit baie mooi op. Hy stel dit soos volg. Hy sê verwagtings wat nie realiseer nie, lei tot mismoedigheid. 'n Begeerte wat vervul word, is soos 'n boom wat lewe gee. Sien verwagtings wat nie realiseer nie omdat ons eindprentjie nie uitwerk soos wat ons gehoop het nie, kan ons regtig mismoedig laat voel. Vandag gaan ons kyk na hoe die verwagtings van Jesus se disippels en die mense in sy lewe ook eintlik tot mismoedigheid gelei het, omdat hulle eindprentjie nie was soos wat God in gedagte gehad het nie. In die Ou Testament is daar baie beloftes en profetiese woorde gemaak oor die koms van die Messias. Een van hierdie profetiese woorde vind ons in Jesaja 9, waar Jesaja in die toekoms in profeteer. Dit het eers 500 jaar daarna waar geword. Vir ons is 'n seun gebore. Aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou deur mag en geregtigheid van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdiende trou van die Here die Almagtige sorg. Hulle het uitgesien na hierdie koning wat 'n nuwe koninkryk omvestig. Onthou, hulle het geglo dis vir die Jode. Die Jode was vir baie jare onderdruk en het in ballingskap geleef. Selfs toe Jesus gebore is in Bethlehem en later waar hy saam met sy disippels gewandel het, was hulle onder bewind van die Romeinse Ryk. So die Jode het regtig uitgesien dat 'n nuwe koninkryk vir hulle aangekondig word. Hulle het geglo Jesus is die seun van God en dat hy nou uiteindelik God se plan gaan kom volvoer. So kan jy dan nou dink in hierdie 3 jaar wat hulle saam met hom gewandel het, hoeveel keer het hulle met mekaar gesels oor hierdie nuwe koninkryk en hoe dit gaan lyk wanneer hulle vir eens en altyd vry is van die Romeinse onderdrukking. Hulle het nie verstaan dat hierdie profetiese belofte in God se oë anders gelyk het as wat hulle voorsien het nie. En kan jy dan dink hoe teleurgestel, bang, kwaad, verward en selfs mismoedig hulle was toe Jesus uiteindelik gevange geneem is, gekruisig is en begrawe is. Ons sien in die tuin van Getsemane reeds, toe Jesus deur die soldate gevange geneem is, hoe Petrus dadelik sy swaard uitneem en die soldaat se oor afkap. Hy gaan dadelik oor tot geweld. 'N Bietjie later, toe Jesus ondervra word, word Petrus so bang dat hy Jesus 3 maal verloën voordat die haan kraai. Vir Jesus se disippels en sy volgelinge moes dit op daai stadium gelyk het of God se plan heeltemal gefaal het. Sy disippels was so vreesbevange dat hulle weggekruip het en hulle toegesluit het. Alle hoop het verlore gelyk. Dieselfde is die storie van die Emmausgangers. Ook hulle was mismoedig en teleurgesteld. Ons stel hierdie verhaal in Lukas 24 op. Nou,
hierdie twee manne was van Jerusalem waar die gebeure afgespeel het van Jesus se kruisiging terug na die dorpie met die naam Emmaus. Jesus het by hulle aangesluit want dit was die 3 dae wat reeds verstryk het en Jesus is opgewek uit die dood. Hy begin om saam met hulle te stap en met hulle te gesels. Hulle hoor hom. Hulle sien hom. Hy openbaar aan hulle die skrifte, maar hulle herken hom nie. Hoekom nie? As gevolg van hulle vooropgestelde idee, hulle verkeerde verwagting van hoe Jesus God se plan van verlossing sou uitvoer. Kan jy sien dat wanneer ons hoop in ons spesifieke eindprentjie is, dat daar groot ruimte is vir misinterpretasie en vir teleurstelling. Jesaja 55 vers 8 geef ons 'n blik op hoe God se weë en God se gedagtes is. Jesaja skryf: "My thoughts are nothing like your thoughts, says the Lord, and my ways are far beyond anything you could imagine." Hoop kom altyd met 'n plan, maar dikwels, soos in die geval met Jesus se disippels, mag ons plan en God se plan nie heeltemal dieselfde wees nie. En net soos Petrus, het ek en jy, as ons eerlik is, ook al baie maal regtig sleg gereageer wanneer daar nie uitkoms kom soos wat ons gehoop het nie, of wanneer ons vashou aan ons eie eindprentjie. As gevolg daarvan het ons al soveel keer teleurgesteld weggedraai. Maar vandag wil ek vir jou sê, dit is okay. Jy kan met daardie teleurstelling na die Here toe gaan. Jy kan met opregte eerlikheid jou pyn met hom deel. Hy gaan jou nooit veroordeel nie. Onthou, sy hart is om sy vrede en sy blydskap, omdat hy jou hoop is, weer jou deel te maak. En die pad terug van teleurstelling is dikwels om reeds net baie eerlik met hom te wees, om te kan sê, Here, ek is nou so teleurgestel. Hierdie begeerte van my het nie uitgewerk nie. Maar om dan te sê, Here, ek vertrou u Vaderhart. Ek besef dat u gedagtes anders as myne is en dat u baie dikwels anders is as my paaie. So ek sê glad nie dat jy nie aan hoop moet vashou en aan ideale of beloftes aan die Here bekend moet maak nie. Natuurlik mag ons ons begeertes en ons wense met hom deel. Ons hoop is net nie in die eindprentjie nie, maar wel in hom. As gevolg van Jesus het ons altyd hoop. Spreuke 13 sê in die tweede gedeelte, 'n begeerte wat vervul word is 'n boom wat lewe gee. So wat is my gebed vir jou vandag? Mag jou begeertes so belyn word met God se hart, dat dit soos 'n boom sal wees wat vir jou lewe gee. Sy blydskap en sy vrede jou deel kan word. Want ons hoop is op 'n goeie Vader, een wat vir ons is en wat vir ons 'n hoopvolle toekoms beplan.